Heel achtergekom dat afhangende van waar jy is, voel tyd asof dit vinniger of stadiger voorbijgaan. Soos bijvoorbeeld die laaste periode op 'n Vrydag. Het voel asof waar tyd net nie wil voorbijgaan nie. Soos 5 minute voordat die klok lei, voel omtrent soos 5 jaar. Teenoor tyd wat saam met jou vriende spandeer word, as jy 'n naweek iewers is, voel die naweek asof dit in 'n oogwink net so voorbijgaan. Of, dalk as jy op vakantie gaan, as jy op pad daartoe is, dan dit voel asof jy net alles gebeur net vinniger. Teenoor die pad terug wat weer voel asof dit jare is wat jy op die pad is. Asof jy net nie klaar kry nie. Sien die ening van tyd. Maak nie saak wat ons doen nie. Hoe graag ons dit dalk sal wil doen, either way nie. Ons kan dit nie terugkry of terugkoop enigszins nie. My en jou tyd is verskriklik limited. En ek dink met hierdie lockdown en die virus en mense om ons wat siek word, kom ons al hoe meer achter dat ek en jy nie gewaarborg is oor wat dalk môre
of oormore of volgende week vir ons voorlê of wat gaan gebeur nie. James 4 vers 13 en 14. Listen, those of you who are boasting, today or tomorrow we will go to another city and spend some time and go into business and make heaps of profit. But you don't have a clue what tomorrow may bring. Your fleeting life is but a warm breath of air that is visible in the cold for only a moment and then vanishes. Ek weet, hierdie gedeelte kan vir jou dalk baie intens klink en dis ook baie maklik om hierdie uit konteks uit te haal. Maar het jy al gedink hoe dit sal voel as jy 'n verwysing het vir hoeveel tyd jy nog oor het om te lewe? Staat dalk iewers op jou hand of op jou arm soos 'n horlosie dalk is wat aftel, wat vir jou sê, jy het dalk nog 1 jaar, 2 dae en 7 ure oor om te lewe. Hoeveel anders sê jy nie dalk gelewe het nie? Hoeveel anders sou die besluit te gelyk het wat jy nie dalk gemaak het nie? Sien, as jy daai deel verder gaan lees nou, dan maak het ook so bietjie meer sin en dan klink het dalk nie so intens nie. Want die volgende vers sê, instead, you should say, our tomorrows are in the Lord's hands, and if He is willing, we will live life to the fullest and do this or that. Sien, elkeen van ons, sy toekoms is in Godse hande. Ek en jy weet nie wat môre of volgende week of volgende maand vir ons voorlê nie. Ons kan ook nie enigiets doen om terug te gaan in tyd of iets oor te gaan doen wat dalk al met ons gebeur het of wat ons dalk al gedoen het nie. En ek is 'n baie groot fan van animation movies en daar was in die heel eerste Kung Fu Panda movie is daar een ding gesê wat vir my baie intaai wat hierdie hele ding oor gaan. En het was, there's a saying, yesterday is history, tomorrow is a mystery, but today is a gift, and that is why it is called the present. Sien, vandag, precies waar jy nou is, dit is waar God jou kan ontmoet. Die mense wat nou om jou is, jy kan nou met hulle tyd spandeer, jy kan nou saam met hulle kuier. Sien, dit wat jy nou het, kan jy gebruik om iemand te help wat dalk in nood is. Want as ek en jy gaan leef, asof ons gaan sterf, kan ons dit nie môre doen, of ons kan dit ook nie gister doen nie, want ons weet nie wat môre voorlê, of ons kan ook nie teruggaan na gister toe nie. Ek en jy kan dit net vandag, nou, doen. So wat gaan jy vandag begin doen, met dit wat jy het, met dit wat om jou is, met die mense wat om jou is, om 'n no regret lewe te begin leef? Wat gaan jy doen om regtig waar te begin lewe asof jy sterf? Hemelvader, dankie dat ons kan weet dat ons toekoms is in U hande en ons hoef nie daaroor te bekommerd nie, Heer. Want ons weet U het 'n plan vir dit wat in ons lewens gebeur en U weet presies waartoe ons op pad is. Neer, dankie dat ons kan weet dat ons hoef nie te worry daaroor nie. Neer, dankie dat ons weet, ten spyte van hoe donker ons omstandighede dalk lyk, of hoe moeilik dit dalk lyk, dat ons weet, U is nog steeds daar, en U het nog steeds 'n plan met dit, al kan ons nie sien wat daai plan noodwendig is nie. Hemelvader, dankie vir U liefde, en dankie dat ons kan weet, U is altyd, maar altyd in beheer. In Jesus naam. Amen.